Jy weet hoe dit werk, Theo. Die rekenaar stuur syne na jou brein wat jou onderbewussyn stimuleer. Kyk. Die sensors doen al die werk. Jy moet net ontspan. Okay? Jy is veilig. Jy moet hierdie tromme herleef. So kan jy brein net uit die emosionele pyn kleiner maak. Dan kan ons dit bestuur. Maar dit gaan nie werk as jy daar teenskop nie. Vertrou my proses, Theo.